Away! Die is Briekop Lyrica. Ek is Keister Blik. Welkom by Briekop Lyrica. As jou eerste keer is, as jy reeds was, welkom terug. Dit is nummer 1 reaction channel wat daar is. Right? Hulle weet nie wat ons hierso doen. Ons react op ons mense se music. As jy nog subscribe het, please feel free to subscribe. Like die video as jy like. Ja, en ons comment daar van my, né? Dankie vir julle, né? Dankie vir alle subscribers. Ons op pad na 7,5 toe, so maak seker jy subscribe as jy so voel. No pressure. Julle weet mos Radio Eerste Rivier is die nommer 1 online radiostasie. Al wat deze artists moet doen is, jy moet jou muziek stuur. Al die informatie is hier. Registreer jou music. Keister Blik preek elke week oor die ding. Elke week preek ek oor die ding. Dis al wat jy moet doen. Vandaag react ons op Lamiki. No? Mr. Moody featuring Mayrik. And of course, die producer. Die beatmaker. Young Like Me. So Moody, Young Like Me en Mayrik weer samengekomen op die en ik had een paar dagen geleden dat ik op iets gereact waar hulle ook samen was. Ne? Right. Ik wil nog enige introduction te geven. Mr. Moody's track Brief van een Breinman is genomineerd voor Song of the Year. Zo, bij die PHA's 2025, 17 December. I'll see you there. No? To announce the winner of that category for Song of the Year. No? Waar Mr. Moody ook een genomineerd is. Koos we gaan die ene. Young Like Me, Mr. Moody en Mayrik. Ayo Yang. Hey yo yo. Maak jou slag vanavond, ja schat, chase me Lamiki. Ik kan niet beschrijven wat ik kan doen. Ik ga jou slag vanavond. Dat is wat hij wil doen. Ik kan niet beschrijven wat ik wil doen. Hij zei, ik kan niet hier beschrijven wat ik wil doen. Chase me Lamiki. Woody. Hey yo yo. Ik maak jou slag vanavond, ja schat, chase me Lamiki. Ik kan niet beschrijven wat ik kan doen. Zoals jij moet baden, ik is de luchtjes. Vanavond, ja schat, kan niet promissie. Die heeft de optie om ons te geven. Vanavond. Die man vanavond, die man mors. Die heeft de optie om ons te geven. Vanavond. En van op af, dan stress. Baby, zoek zij blanksteed. Ik zou voor jou afschiet. Baby, jij snacks vers. Zij wil je aan bij mij wies. Ice cream, kijk wat zij voor smaak, nee baby. Diamond ring van ze smaken klein wies. En ik heb wat. Diamond ring met de smaak geklein wis. Links, recht, op en af, blinksteert. Ice cream, kijk wat ze voor smaak, nee baby. Diamond ring van ze smaak geklein wis. En ik heb wakker uitstand, Thijs en Mayrik. De gemeente smaakskeren, hoe ik raak aan lijf is. Is nou dak dronk en ze weet dat hij zich weinig. Binnen om mijn nek, pennies aan mijn pik. Binnen om mijn nek, pintie in mijn bek. Hij zich weinig, binnen om mijn nek. Pennies aan mijn pik. En dat is nog wat ik regret. Wanneer je denkt van jou en ik. En ik weet niggas gaan niet tik. Dus ik weet dat ze is perfect. Maar love you, dat is laat vet. Het is mijn mind, ze gaat er nou juist. Maar je slag vanavond, ja schat, chase me Lamiki. Ik kan niet beschrijven wat ik kan doen. Zoals jij mijn butter, ik wil de luchtjes. Ik stand van. Jo, je moet bid. Zij moet bid dat hij lichtjes gaan vanavond. Wat ik kan doen. Zoals jij mijn butter, ik wil de luchtjes. Ik stand vanavond, ja schat, kan niet promissie. Die heeft de optie om ons te geven. Vanavond. Ik ga in je beat en leer. Kan me liet met heb de rest. Moet niet gaan, eerst te vroeg, ik wil breakfast. Zij zei die laat me keer, dan ik hier richt op bed. Moody. Moet niet gaan, eerst te vroeg, ik wil breakfast. Zij zei die laat me keer, dan ik hier richt op bed. Zij laat me focus. Reizen mijn wife was mijn hand op haar boot. Dus zij is. Die is een sexual number, ik heb die gewittie. Nah. Maar weet je wat kwaai is? Want hulle sing het in Afrikaans ook, bro. En ons support die Oost-Afrika. Ja, dat was Chris Brown mense, mos.
wie is dat nog? Grey Songs en wat de aarde support? Hulle nog Frank Ocean, hulle luister mos nie na Oose mense se musiekie. Cathy, Rezo Real hulle en Mr. Moody hulle. Oose mense het dit, bro. Andre Fortuin hulle, Oose mense het dit. Dan nou Amy Jordan Lee hulle, daai mense kan sing. Talitha hulle. Maar ons luister die Oose mense se musiek, ons wil hy mense oor kan die water luister. Dis ja, soos die rappers. En ons praat aan mekaar oor die ding. Let's support our locals, man. Yes, moenie gaan nie, is te vroeg, ek wil breakfast. Ja, sy die lammetjie, dan het ek die rechte bed. Sy laat my focus. Reis in my wife was my hand op haar boot. Sy is klein, maar sy reis soos 'n Opel. Verskoon. Waar het ek al weer die stukkie hoor? Sy my wife was my hand op haar boot. Sy is klein, maar sy reis soos 'n Opel. Sy is klein, maar sy ry soos 'n Opel. Reis in my wife was my hand op haar boot. Sy is klein, maar sy reis soos 'n Opel. Ek het nou Teresa maar gehoor. Reis in my wife was my hand op haar boot. Sy is klein, maar sy reis soos 'n Opel. Verskoon my is die wat ek stoot. Ek wil aan haar bakkie vat die pad. Papi, wacht, mama, sita. Kan ek jou kry? Kan ek jou wees wat ek met jou maak? Alles is... Kan ek jou kry? Kan ek jou wys wat ek met jou wil maak? Dis 'n seksueel Jou ding. kry? Kan ek jou wees wat ek met jou maak? Alles is weer alles wat ek smaak van 'n kanaman. Van ek wil nie so sê nie be, maar ze moet my baby wees. Kom. Wat is 'n baddie? As 'n ouderdom by 'n baddie of wat? Wat is 'n baddie? Ek hoor die manne praat van 'n baddie, is 'n baddie. Alles is weer alles wat ek smaak van 'n kanaman. Van ek wil nie so sê nie be, maar ze moet my baby wees. Kom ons doen dit vanavond net anders. Ons kan Ik smaak jouw slag vanuit de schat, jij smelt aan Mickey. Ik kan niet beschrijven wat ik kan doen. Zo jij mijn butter, ik de luchtjes. Ik smaak vanuit de schat, kan niet promissie. Die heeft op, ze is om ons te geven. Vanavond. Daai was 'n reaction op 'n six. Wie sien hom? En ek doen nooit dit nie. Gewoonlik positief op baie ouens gooi hulle links van die songs saam in die comment section op YouTube. En ek gaan nie daarin nie. Ek doen nooit daai nie. As daar 'n link is, ek skip dit. Ek het al die een keer geklik en is die keer. En kyk wat kry ek. Nee, ouens man. Moody Myrick Young Like Me. Was 'n kwai number. Ek gaan nie sê ek agree necessarily met die lyrics. But you know that hele Spanish type of vibe. Nee, is nice. Maak het nice nou. Nee, Moody. Nee, jy is hy dog bro. Myrick sings nice saam met jou hier en jy het die regte ou wat beats kan maak vir julle. Is net hy. You know, ek hoop regtig julle carrière as gevolg van Afrikaans wat julle sing gaan. Dit is my pleidooi, my hoop as 'n reactor en as 'n fan van Afrikaans rap en Afrikaans musiek, Afrikaans sing. As dit my pleidooi dat ek baie ouens van net soos julle gaan carrières maak uit die uit. Met Moody, nee. Daar is dit wat dit breek op die Keister plek. Mr. Moody featuring Myrick and Young Like Me, Lamiki. Hoe gaat het zo?